Die Doel van hierdie video is om die effek van 'n kapitalisasie-uitgif by verdienste per aandeel te verduidelik. Verdienste per aandeel word gebaseer op 'n geweegde gemiddelde aantal uitgereikte gewone aandele. Wanneer daar bewegings in aandele gedurende die jaar plaasvind, word daar voorgestel dat daar van 'n 3-kolom tabel gebruik gemaak word om die berekening te doen. Die eerste kolom in hierdie tabel is die huidige jaar se werklike aantal aandele. Die tweede kolom is dan die huidige jaar se geweegde gemiddelde aantal aandele. En die derde kolom is die vergelykende jaar se geweegde gemiddelde aantal aandele. Gestel in hierdie voorbeeld het ons 100.000 aandele aan die begin van die huidige jaar. Ons aanvaar in hierdie voorbeeld dat daar geen beweging in die vergelykende jaar was nie. Daarom begin ons die vergelykende jaar ook met die 100.000 aandele. Gedurende die jaar was daar 'n gewone aandele uitreiking en hulpbronne het verander. 40.000 aandele is op 30 Junie uitgereik. Daardie 40.000 aandele word in die werklike kolom ingesluit. In die geweegde gemiddelde kolom vir die huidige jaar moet die 40.000 met 'n tydwegingsfaktor gemaal word. Hierdie tydwegingsfaktor is gebaseer op die aantal maande vir die jaar wat hierdie aandele in uitreiking was. In ons voorbeeld sal die tydwegingsfaktor 6 maande wees vanaf 30 Junie tot by die jaareinde op 31 Desember. In die geweegde gemiddelde kolom word daar dus 20.000 aandele bygetel. Geen aandele word in die vergelykende jaar se kolom bygetel nie. Die volgende transaksie wat in die huidige jaar plaasvind op 30 September is 'n kapitalisasie-uitgif. In terme van hierdie kapitalisasie-uitgif is daar 20.000 nuwe aandele uitgereik. Dit is in die verhouding gedoen van 1 nuwe aandeel vir elke 7 bestaande aandele. As daar 'n kapitalisasie-uitgif gedurende 'n jaar plaasvind, word daardie uitgif nie met 'n tydwegingsfaktor gemaal nie. Die aantal aandele word in elke kolom proporsioneel geherstateer vir die effek van die kapitalisasie-uitgif. Dit beteken dat die verhouding 1 nuwe aandeel vir elke 7 bestaande aandele in elke kolom toegepas word, ook in die vergelykende jaar. Die vergelykende jaar se verdienste per aandeel word geherstateer as daar 'n kapitalisasie uitgewas. Dit beteken dat die totale aantal aandele per kolom nie noodwendig dieselfde aantal aandele sal wees nie, omdat ons proporsioneel herstateer. Met ander woorde, die verhouding op elke kolom toepas. As ons aanvaar dat hierdie die enigste bewegings in die huidige jaar was, dan eindig ons die jaar op 160.000 werklike aandele in uitreiking. Hierdie 160.000 sal gebruik word in ons berekening van dividend per aandeel, as ons aanvaar 'n dividend word op jaareinde verklaar. Die verdienste per aandeel vir die huidige jaar sal gebaseer wees op 137.000 geweegde gemiddelde aantal uitgereikte gewone aandele. Die verdienste per aandeel vir die vergelykende jaar sal herstateer word. Dit beteken nuut bereken word, gebaseer op 114.000 geweegde gemiddelde aantal uitgereikte gewone aandele.
Dit is belangrik om te onthou dat die vergelykende jaar se dividend per aandeel ook herstateer word as daar 'n kapitalisasie uitgif gedurende die huidige jaar was.